was baie bevoorreg om vir Dries af te rig. Eerste keer al gesien toe hy by Boland gespeel het. Was deel van die proces om hom by die bille te kry. Hy is een van die spelers soos Daniel Rousseau wat 4, 5, 6, 7 en 8 gespeel het. Ongelooflike atleet, baie goeie lynstandspringer en is 'n man wat baie goeie lyne kan hardloop. Goeie vriend van my en was baie bevoorreg om 'n kwaliteit mens af te rig. Ek kyk nie te veel na hulle nie. Ons het 'n klomp van ons eie goed wat ons op moet fokus. Klomp kwaliteitsspelers. Met Sergio Parisi, een van die groot spelers in wêreld rugby, is hulle talisman. Alles draai om hom, so definitief 'n man vir wie ons moet uitkyk.